hoe lank speel jy nou al? Wat? Minecraft, oupa. Minecraft. Ja, hoe lank speel jy nou al dit? Oupa, die game is al baie oud, maar ek speel dit so vir 2 jaar of iets. Ek sien ja. En hoe werk dit? Oupa, jy sê die mannetjie, en dan moet jy 'n klomp goed kry, en dan moet jy jou eie huisie bou. Maar dit klink te vrolik. en dan sê jy, dan word jy pa ook en jy het 'n gesin en alles, of hoe werk dit? Nee, maar daar is villagers. So, jy kry hierdie dorpie, en dan so die mense binne-in. En dan pas dit nou alles op jou selfoon in? Ja. En dan moet jy nou op jou selfoon trou en so aan? Min of meer soos dit, oupa, die villagers kan kinders kry, maar oupa, dit laat my nou dink aan 1 Korintiërs 7. Ja. Daarso by vers 27 tot 30 rond. Dit klink daar asof Paulus teen die huwelik is. Ja, dit klink so net. Maar hou aan met jou vraag. Ja, maar is dit nou regtig so? Is die huwelik nou 'n slegte ding? Dit klink so asof hy heeltemal gekant is op een. Ek op net sien, voor ek met my ver terugkyker kyk net. Ja, is reg, is nie by 1 Korintiërs 7. Het ek net, jy weet Karel, hoekom gebruik ek hierdie ver terugkyker? Hoekom, oupa? Man, hierdie ver terugkyker sê vir my, hy wys my op spesiale maniere wat was belangrik in daai tyd en wat het gebeur. En dan verstaan ons baie keer beter. Dit ek net sien. Jy bent ongetroud bly. Foto. Ja. Dit is verskriklik. Nou verstaan ek. Karel, weet jy wat? Wat, oupa? Paulus waarsku vir hy sê vir die tyd is baie min. Ja. So, Jesus het gesê hy kom weer en Paulus het geweet dit is so. En wanneer Paulus hier skryf het daar al klaar baie slegte goed met hom gebeur. Soos wat, oupa? Mense het hom mishandel en geslaan en wanneer hy hierdie brief skryf hulle dan weet hy sien hier kom groot moeilikheid vir die Christene. En dit was ook so omtrent so 10 jaar nadat hierdie brief geskryf is, toe die Christene baie swaar gekry. So eintlik skryf hy hierdie om vir hulle te waarsku en te sê, luister mense, julle is Christene, maar hier kom groot moeilikheid. Terwyl Jesus nou enige tyd kan kom, hier kom moeilikheid, ek sien dit kom. En julle moet nou bly gefokus op die regte dinge, bly gefokus daarop dat jy aan Jesus behoort. Okay. Ek oupa, maar wat het dit nou eintlik met die huwelik uit te waai? Ja, ek verstaan hoekom jy vra. Wel, hy het gesê, as jy nou getroud gaan wees en hier kom moeilikheid, dan gaan dit nou net vir jou al hoe swaarder wees. So hy sê nie, moenie trou nie. Jy weet, Carlo, as ons die Bybel wil verstaan, dan beteken dit ons moet ander stukke ook lees en ons weet op ander plekke, praat hy mooi positief en goed van die huwelik. So as ons hierso lees, hy sê, moet liewerste nie trou nie, as dit om vir hulle te waarsku en te sê, dit wat nou gaan gebeur, bly gefokus op Jesus. So, Carlo, ja, as jy nou wil weet, wat beteken hierdie verse van Paulus nou in die Bybel vir jou? Dan is die vraag nie in die eerste plek, moet jy trou of moet jy nie trou nie? Die vraag is, hoe bly ek gefokus op Jesus? Dat alles oor Jesus gaan, want dis eintlik wat hy hier vir hulle sê, want dan onthou, daar is iets baie erg op pad, wat my ver terugkyker, vir my gewys het, en hy wou hulle gereed maak vir dit. Okay, oupa. Okay, help die vers nou, help die verduideliking vir jou. Ja, oupa. Baie dankie, oupa. Ek gaan nou verder lees, maar ek is gewoon bang om te sien wat praat hulle nog verder.